gaan die camera zo draaien. Is die bietere? Nou praat jy ja! Nou dis wat ek vandag met oom wil praat. Ek weet dat die gaan baie swaar is vir mense om te glo, ne? Maar ek was baie skaam. Toe ek jonger was, ek was skaam. Ja, ek gooi kom sout. Want as ons nou koek nou die macaroni en die water mos nou. So ek sit 'n bietjie van daai. En dis my secret. Jare! Ja, jylle my secrets wysie. Onion powder. Mark, just turn up your volume, please. Ek gaat hier die hele camera. Jare, wacht. Ek afdraai. Okay, is die beter? Wacht, af, laar. Let me see. Oh, there we go. Can you hear me now? It was unplugged, you guys. Maar my God. Kan julle my nou hoor? Hier sê ek nou. Die sound. Ek het dit nou net ingeplug. Kan julle my hoor? Is daar 'n yes vir die sound? Ruwain? Can you hear me now? Weet julle? Larry wil, sê iets, ok, dankie Chesna, dankie, maar nou maak ek vandag macaroni en kaas, ne? Want allemaal wil altijd my recept hee, nou ek het die water van die koek, en weet julle hoe het ek laat begin, because, dankie Ruwain, nee ek is die dronkie, die is my rechte personality, but anyways, dis wat ek wil van praat vandag, want ek gou my kop in kry, Soos toe ek 'n kind was, ne? Ja, ek is 'n Verizon commercial, can you hear me now? Toe ek 'n kind was, was ek baie skaam. Ek wil eers gaan na 'n family birthday of party toe nie, dan kry ek anxiety, my hart klop, as jy my ma, Sharon, jy gaan, ek gaan vir jou met jou pastie, gaan net. Dan hoor as ek, mami, ek wil nie gaan nie, jyre, Lindsay Abrams, I will speak English, but most of my followers are Afrikaans, and I love almost no even Afrikaans, but and as time went on, like when I became a teenager, like I never would leave the house without my hair done, or like we didn't wear makeup during that time, but when I became an adult, dan wil ek wil ek weet dat toe gaan so 'n make-up hier, because ek het gedink make-up is die ding wat vir my mooi maak, you know, and soos ek ouer geraak het, ne, het ek gerealise, niemand worry nie. Die mense laat jou voel soos hulle worry, ne? Die mense laat jou voel soos hulle worry, maar niemand worry nie. Because amal like kak sonder make-up. Amal like kak as hulle wakker skrik, you know? Toe ek een kind was, het ek het een keer van my sien vertel, toe lag jy op frik. To say it for him, I was so afraid, Denver, like that nobody's gonna marry me because I wear the swole coat or you know a thing on my head when I go to bed, and I was like, oh my God, my husband's gonna have to see me like this. Ik was dus die gewees. Ik was
bang geweest dat ik ga nie man kry nie, want ek slaap met de sokkels op. Vandaag slaap ik met de bonnet op, ne? Ik sit net soos een shower cap maar van fabriek gemaakt. Ik slaap met die, maar as my haar niet zo'n ponytailtje en dan sit ek net die op my kop, net na my haar nie moet afbreek as ek slaap, you know, ek moet die stijl haar nie. But anyways, lekker, ja, dankie Anne-Marie. So, ek weet nie hoeveel grader het vandag is, maar ek moet die airconditioning af aangesit het vandag, because het is frik warm hier, as ons nou so met tyd. Ja, allemaal like kak, Tamira, allemaal like kak, as hulle wakker skrik, jy kan nie van my sê, jy like mooi nie, oh no, but even as jy gaat slapen met gestaanse make-up, jy like kak, van jou oor, gaan like soos een raccoon, but anyways, dis wat ek vandag vir julle wil sê. Soos, en as ek kinders is wat watch vir my, ne, ek was baie skaam, ons was arm gewees, soms ons elektriek was afgewees, en ek het vir julle klaar die story vertel, maar, dan het ek altyd gevoel, minder as ander mense, you know, ek het gevoel, less than, want ek was te bang, om vir mense te laat weet, as julle ook hoor, hoe hier ons elektriek is af, of, as die Evie laat vir ons elektriek lean, dan plug sy het in haar huis, of die mense achter my male, en dan plug hulle in, van ons elektriek is af, dan gee hulle vir ons elektriek, you know, die jare, voor die bokse nou ingekom het, ek was ons nog die kind, but ja, dan is ons, as ek skaam, wil ek niemand, een keer toe laat ek een juffrou, toe ek en my vriend Morida, het gegaan na een, is het convention, of iets vir die school, en ons Afrikaanse juffrou, ek kan nie sy naam jou nou nie, sy was een mooi vrou jong, sy het in Mercedes gerei, een wit ene, en juffrou Leroux, of iets soos die Roux, something like that, en toe bring sy vir ons huis, toe sy drop eerste vir Morida af, en toe vraag sy ons nou, Sharon waar, nou ons het af, die fence was afgewees, daar was hier sy fancy, ne, en toe sê ek vir haar, ek bly by die ander huis, maar die ander huis, langs aan ons, was by Auntie Evie gewees. Auntie Evie was amper soos my tweede ma, sy was actually soos my ma, en toe gaat ek net na Auntie Evie toe, ek maak nie die op het stap in, toe rui die juffrou weg, toe gaat ek huis, toe sê ek, hoe, Auntie Evie sy sister daar gepraat, geblei, en daar nog mooi Afrikaans van iemand wat vir jou sê, ja, 23 jaar woon ek al hier so, maar toe sê ek vir Auntie Evie sy sister, wiene ek, ek het nou net vir die juffrou laat dink, ek bly hier, toe gaat ek achter na huis toe, because ek was te skaam, dat die juffrou gaat sien, ons bly by die af, tralies, ons het niks, dan is ons, as hy was, dan is alwees, en toe ek begin een week het, toe sit ek van my male vibe krijgt om, hulle het nog altyd die fans, wat ek opgesit het, die jare, en toe het ek, tiles ook ingesit, in laatste die tyd nog, wat ja, en nou week ek net so hard van my eie huis, wat, it's refreshing, thank you, but, kijk jy, nou die is die macaroni, nou is die bietjie rabberig vol, sê my, hoe sê jy nou, in Afrikaans, as jy nou die lepel in die pot sit, en jy roe, ne, en het vol een bietjie rabberig, dan is het nog nie ready nie, maar jy wil ook jy eerst moet sag, wees jy vind, somtijds as jy mense sy macaroni en kaas eet, ne, en as het te sag, is soos, hoe sê jy, nat brood, jylle weet waarvan ek praat, hulle macaroni is nie lekker nie, nou jy moet jou oog hou op jou macaroni, hey Nina is in die UK, but ja, so, hou jou oog op jou macaroni, en het jou dingese, ek gaat het omdraai, kijkie, ek is, daar is my sink, en ek het al my colander al, sien jylle, ek het al my colander, ek heb gebleach voor op aan ons nou. Kijk hier my lappe lee. Ek soap my lappe. God, ek wees julle alles. Wat is smet? Ja, so papperig. Ja, ek kan nie tyd verdra nie. But, kan jy al my sien? God, ek draai die julle ding. Julle gaat die julle movie watch vir dat. Maar ja, en was ek jou,
Ja, dan is het zo dat het redelijk kan wees. Want jij wil niet nog rondloop met de pot in je handen, dan zoek jij nog voor een strijne nie. Dus jy moet al goed redelijk het. Dat is nogal actually amper. Dat is amper. Amper daar, amper daar. Dat ik nou al my dan is het al. Je gaat het in een van die bakken sit. Groot bakken. Het zal met jou dag. Maar weet jy nou? Nou wat jylle ons nou kan hoor. Nou kan ek ons maar my camera achter toe sit. Sorry. Nou wat jylle kan hoor. Daar. So anyways, ek dink die macaroni is al ready om gaan strein te word. Na? En ek weet hier die mense wat nog gaan kyk het die daar is sout. Ek het ingesit een beetje sout. En een beetje onion powder. Ik use onion powder voor baie van mijn kosten. So onion powder. Wacht, onion powder. Ik zal hier een commercial gaan maken. Jy soek. Allemaal soek die macaroni. Mijn een vriend het gesê, ik moet een klas het. Toen denk ik, fuck. Allemaal vraag my, iemand het my laatst week een boodskap gestuur. Sy het getraai my macaroni te maken. Want ik denk ek het van die recipe gestuur. Want ik measure nie, ek gooi net in. Maar my familie hou nie van garlic powder in hierdie wyn. Maar ek gaan nou vir julle wys. My secrets, my diepste secrets wat ek self. Ek het julle mos gesê, ek myself geleer kos maak. Because ek het altyd gewerk. Ek was die kind wat altyd gewerk het. En as ek getraai het, het my sister hulle gelag. Jy weet? Nie ek is nie nervous nie. Miskien is dit nie, maar as die my tripod. Nie, nou, as ek kos gemaak het, ne, een keer toe maak ek biryani met die lentils. Toe is allemaal ons so, hoe sher en ek kos gemaak vanaan? En daar byt my sister op die lentil en haar tan het amper gebriek. Toe lag die hele familie, sê ek nooit weer nie, ek maak die kosie. Van die tijd af, ek dink was 15, toe wil ek nie meer kos maak nie. En toe ek nou ouwe raak, en toe kry ek een job. En, toe begin ek te werk en so. Nie fuck, ek moet die klaar maak. Ek kan nou die camera draai nie, maar wacht vir my een moment. Give me one moment in time. When I'm more than I'm... Ja, toe breek die lentils. Wat, ek strein gauw die kos nie. Strein gauw my macaroni. Daar is het nou. Sien julle? En toe gauw die paar macaronietjes uit die pot uit al. En die is die, die insinkerator. Ek weet nie wat noem jy nou weer? Die, wat jy kos af in die sink sit en dan druk jy. Die wat jy nie in die horror movies gesien, dan gaat die mense hand daar aan. Wat is dit? Food, weet jy wat, jy gaat weer vir julle later sê. Ok. Nie man, te. Julle kan my nie sien nie. Daar. Daar is bietere. Nou is dit nou die hele ding. Kijk nie. Nou vat jy die stuk, ek het al my botte ready. Stuk botte. Nou usually use ek hulle noem het, one stick of butter. Ek weet nie hoeveel is die nie. A stick of butter is halve koppie botte. En die slechte pot. Na? Because ek het die tijd vir klomp potte vuil maak nie. Garbage disposal. Ja, daar is die ding van die sink. Then, ek het, kijk hier, hier is my melk. Hy gaat ek use. En jy gooi ons een bietjie, flour in jou roe, en jy maak jylle roe. Nou, ek het eiers, daar is ook om ek laat begin het jylle, because ek het gesien, god, ek is sonne eiers. Ek maak macaroni kaas, Natalie, en toe sien ek jyre, ek het die eiers hier, toe steek ek gauw vir Denver winkel toe, daar is ook om ek laat begin het, maar dat ek vir jylle een ding wees, wat ek gesien het toe ek Amerika toe gekom het, ne, en ek was geshock gewees, geshock het, because
Toen had ik die fruit opgemaakt. Ik was moest getrouwd van tevoren. Toen, hi Magda. Toen maak ik die fruit opgemaakt. Kijk, allemaal alle eiers. Als wat? Allemaal die American eiers. Wacht. Als wat? Ik ga zien of ik heel kan. Kan jullie zien? Wat eiers? Toen dan ik als eerste eiers in die fridge. Toen vraag ik van mijn ex-man. Hoe kan is daar Easter eggs? En die fridge, to say, what? Those are real eggs. To realize ik, meeste American eiers het wit as wit eiers. En jy kan die organic goed te koop en as het ons nou geel of bruin eiers. Maar for the most part, allemaal die eiers in Amerika is wit. Dat is een van die dinge wat jy sal leer as jy kom. Ja, so jy smelt die potte. Ek sit nog hierdie oond aan, want die plaat is mos nog warm, nou ons het mos gas, want gas is vannacht mos. Nou, doen ek dyne, dan sit ek het aan. Niks colored eggs, ja, daar is, maar is meer expensive, want is mos nou free range en organic goede. Nou ek measure nie, ek dink jy lees soos jy gaan, so ek weet nie hoeveel mense te sê. So ek gooi een bietjie, hoe sit jy vir flour in Afrikaans, meel in, dan, waar is my, god, wat doen ek, weet julle wat ek doen, but obviously weet ek wat ek doen. Pizza, dan word vast, en hy laai skoon maak. Jy whisk. Jy check nou die verkeerde. Because dit is een van die potte wat jy nie eister dan wat moet aan die museum as fijn, moet vir julle. Ek sal my potte opmos vir julle. Nou, jy wacht tot die, kan ek nou vir julle wees? Wacht, laat ek sien of ek die kan aanplug. Ek dink, dit was vast as die kan aan die plug vir die. Nou, jy, het begin is so. Sien jy, het bubbel. Want jy wil nie hee, die meel moet, jy wil nie hee, die meel moet rauw wie sien, he? Jy bubbel, soos die. Dan sit jy jou melk in. Maar jy roe. En dat jy klonte. En dat is jy klonte in jou saus in. Jy wil eerst moet lyk soos een dik melk. Nie pudding nie maar. Milkshake. My milkshake brings the boys to the yard. Ja. Daar gedoen jy dyne. Waar gaat ek my, dat ek my oond aansit. As knoppies druk, ek weet. Maar ek like het van is vannacht. Dat moet gas. Soos ek wil gesê het. Wat is my? Ja, dat ek gauw hier kyk van my plastic whisk man. Because ek like nie a ding as whisk. Let me see. Hier het ek het. Die kleintje. Dan skraap het hier so my potie. Sien julle? Minder geraas. Waar is my toffie? Maar nie, ek is die dronkie. Ek het niks gedrinkie. Weet julle wanneer laas het ek gedrink? Sieke laas week. Vrijdag of zaterdag laas week. So een week. Ek drink hier elke dag. Som weeke, ja. Maar, okay, so hierso het ek nou die macaroni en kaas. En het, en wat jy moet doen. Waar is die macaroni en kaas, liefo? Sê maar, jy het die macaroni in die sink in. En is dinge se. Dit raak ons nou koud, doen die, want once jy het in die pot sit, daar val alles uit, want dit stiek ons vast in mekaar. Doen die, meng het, so dat het los is. Ok, hoe gebruik ek so hard? Jy meng het, nou die is lekker, die is perfect actually die macaroni. Jy kan het vol met die, sê maar jy roe, jy kan vol. Kijk hier, ek wil vir julle gewys, kijk hier, my een vriend Sonja, het vir my die gegie,
Sy's 'n artist. Het sê, but fuck. Want hy is wie ek ons is. Nie man, ek, kyk hier by my. Magda sê sy wil ook kom. Hi Mia. Jere, ek en Mia ken al mekaar van wat ons teenagers is. Mia bly daar nie pad van my male. Ja, jy maak het los. Anders dan as jy die macaroni wil oordamp in die container in wat jy gaan mix, dan val die hele stuk van het stiek vast in mekaar. So jy moet het opmeng een beetje. Want ek gou hier meng. Praat van meng. God Sharon. Krummels oorals. Nou, dis die American way. Ek wil, weet julle, ek sal een video gemaakt het, ne? En ek wil nie gehad het, julle moet julle al julle data geusie, maar wat ek gaan doen is, sê my ek is klaar en ek klaar die macaroni gemix en alles te same gesit, dan gaan ek het net in die oond sit en sê my as, en dan gaan ek afsit, dan gaan ek nou goodbye sê en dan gaan ek later vir julle foto's die, ne? So, hi Anel, Anel is in Frankrijk. Sê hallo vir mekaar, julle is nice. Nou, dis wat ek van wil praat vandag. Soos ek vir julle gesê, ek was baie skaam. En toe, gaan ek die divorce, ne? Toe gaan ek die divorce, en is amper soos iets gebeur met jou, soos jy ouwe raak. En ouwe mense sal kan verstaan, of sal vir kinders kan explain. Sê maar, jy raak ouwe, ne? Is amper soos iets gebeur met jou brein. Soos, is jy meer een skaamte nie, want jy realise, is een normal ding, soos een kind kry. Die mense is heel dag binnen jou en soek en draai die kind en sit hulle hele hand, whatever. Jy kan nie meer skaam wie sê. Jy het nou een kind gehad nou. Nou is amper soos jy verloor die. Net soos sê maar jy's a virgin. Sê maar jy's a virgin, ne? Jy is skaam vir alles. En dan, sê maar, jy begin een seks het, dan is dit nie meer skamerig. Jy is so maar, jy gie so maar uit, jy dans so maar so. En, verstaan jy? Maar ja, sikke goede, soos jy ouwe raak, plaar het nie meer vir jou nie, because jy verloor al jou inhibitions. Dat is wat ek denk gebeur met jou. En soos vandag, ne, van tevore, dan kan ek wil die winkel toe gaan so na my kappie. O, nee, ek wil die make-up so na winkel toe so na my kappie. Maar, hi, iemand uit die UAE. Maar, vandag, ek staan op, bos in my tanden, sit brille aan, niks my kappie, hoodie, gaan doen my shopping. Ne, in a shorts in. Sikke goed te doen ek vandag. Maar hy sal mooit. Woe, die is so beautiful. Dat ek die afdraai, dat ek wil al gauw wees. Hoe weet jy jou soos? Is reg. Jy vat die lipo. Kijk daar. Kijk die consistency. Is een lekker, dik soos. Jy kan hier die lipo sien nie, of die soos sien nie. Nou, ek gaan een bietje nog meer later bysit, maar laat ek gauw vir julle wys. Ek doen die 4 cheese macaroni. So, I'm making macaroni cheese, Shahima. So, ek het nou laat lees, so net so. Maar die is Philadelphia cream cheese. So nou, omdat ek een groot een gaan maak, een groot bak soos die, gaan ek die hele cream cheese binnenin. Die is, sit vast in jou are en in jou hart. En so, as jy hart problems het, moet nie die tine. So nou, soms is dat doen ek 3/4, ek denk ek gaan 3/4 doen vir dat. Vir die mense wat diet is. So 3/4 van die cream cheese, daar sit ek het in die saus. Nou, roe ek. Nou wil jy het, hy moet melt, ne? Smelt, of wat even jy wil het noem. Dan maak het. En ek sit nog nie salt en pieper in nie, of salt en, nie pieper nie, salt en, onion powder, nie, nog nie. Anders dan maak het die mixture, meelerig meel, soos meel wat te min water het. So, dan breek ek het op, ne, dan smelt het mos nou. Ek wens julle kan het proef, weet julle, damn it. Nou breek ek het op, nou is het een wit sauce, is een white sauce nou. Jy kan toe maar die nou, boe oor groente gooi.
of cauliflower of wat eventje wil maken. Ik use me goed voor alles en als ik extra saus wil, dan save ik het voor next time. Deze duck sauce, so ik moet een beetje nog aan melk. Je kan 2% ook gebruiken of je kan use almond milk. Ja, as a meal in itself, a steak and kidney pie die op zijn eie. So now, jy moet dat die sausie te dik raak, anders te, lyk het soos yoghurt. Nou roer jy weer. Roer. En nou vir julle wys wat ek doen. Nou, daar mixture het. Dis het weer, jy check jou saus. Daar is het. Beautiful. Die achterkant van die lippel. Soos ek julle gesê, ek measure nie. Ek weet nie hoe om te. Ek maak net kos. Gisteraan toe gooi ek net. Sorry vir die slamse mense, toe maak ek pork chops gisteraan. Toe weet ek nie hoe, toe dink ek, ach hier, ek het die smaakie nou vir lang. Kan jy dit reik? Ek smaakie nou vir lang kos maakie. Toe weet julle wat doen ek? Toe vat ek die pork chops, of as die dun pork chops, daar is my oond alweer ready. Die dun pork chops, toe vat ek die, en toe bak ek het in die pan. Ek het het geseason, season salt, en a bietjie onion powder mos, of course. En toe bak ek het in die pan, brein, op al twee kante, en toe sit ek die oond aan, toe bak ek het in die oond vere, en toe waar het nou amper klaar is, toe sit ek a barbecue sauce, oor het, met a, nie gegooi nie, ek het gebrush, because ek wil nie te veel barbecue soos dan, word net vir die taste, en toe gisteraan, toe eet my man, is groot chops soos die, so groot, hy lang groot chops, toe eet my man twee, want toe sê hy, is hy nou so lekker, en my man is hier vleis eter hier, macaroni en kaas, nie, die is van die meel, die is meel Mario, die is meel, God, maak die cake mixie, ek, die is alles van scratch af, die is nou my beste vriend Mario, wat in Suid-Afrika bly, en hy like so met my mos, chillo, nou het ek het afgedraai, nou baie mense, hulle maak of begin te maak macaroni en kaas, jy moes eie ingooi, jy gooi jy eie, moet nie vir sjerpe vak maak nie, jy gooi jy eie in, maar jy gooi nie die eie in terwijl jy die saus cookie, because die is te warm, jy gaat scrambled eggs het. So wat jy doen is, jy wacht tot jy nou klaar jou kaas gesmelt, ek gaan ons nou my normal kaas achterna ingooi. So, nou gaat ek die eie in sit. Nou gooi ek die eie in. Daar. En ek wil gesê, Americans het wit eies, maar jy moet immediately, moet jy begin as, Klits. God, die kan kierig, klits. Sorry vir die Engelse mens. Hier, ek het die Loretta gedirty mind. But, sien jy, jy klits. Ek dink, die is die naam. Soos een keer, jare gelede, toe vertel, ek try nou vir my ma te explain, soms is die vergiete mens recht, die Afrikaanse woorde, dat my man, toe wil ek nou vir haar explain, dat my man was nou ge, hy het toe gekry, instead van hourly, hy is nou, hy kry nou salaris, maar toe sê ek vir my ma, mami, ja, nou kry ons nou nie weekly meer pay nie, as ons nou een salarij, toe sê my ma, Sharon, mien jy salaris, en my ma brei, een salaris, toe, lach ek my frik, ek sê, mami, sorry, ek het nou vergiet die Afrikaanse woord, sê ek so maar salarij, instead van ek maak macaroni en kaas. So watch vir my. Sien julle, daar is een lekker saus. Daar is het. Lekker saus. Maar nou moet ek het een beetje warmer maak, want ek nie om het een beetje dikker te maak. Maar soos ek het nou warm maak, ne? Ek gaan nou vir julle wees. Gaan ek gauw my macaroni en kaas. Kaas. Four cheese. Die is, hulle sê Mexican cheese, maar is vies met die kaas, wat ek use. Klaar geraspe, tytie.
Ja, is meel. Is meel, maar heb jij nog een lees en ingezoom? Maar kijk die. Die is die vier kaas. Nou, dat is mijn schoon. En al die germs had ik bak. Dus moet niet worry nie. Moet jij niet die worry nie. Moet bij jou worry nie. Nou, raak die saus weer warm. Ne? Want ik heb ons nou die eie ingesit. Nou, sien jy, hier is een eie in, maar daar is niks geskrambelde eie sien. Because, jy moet weet waarom jou eie in te sit. God, my God, jy moet weet, sien jy, is een saus. Jy moet weet waarom jou eie in te sit. Oh. Wacht, laat ek inzoom. Kijkie. Kan jy nou sien? Is een saus. Is een... Soos een lang saus. Is dit te dikkie, want ek moet nog, nog ander kaas ingooi. So nou, maak ek nou die saus warm, ne? Want jy wil dit te warm hier nie. So jy roe en roe, dat jy nie scramble eiers kry nie. Sien julle? En God, moet nie kyk my goed te sien. Dis die reikie. Draai een beetje aan. Vannacht warm raak. Nou, sit ek die kaas in. En die kaas sal jou julle dish befak maak. Sorry vir die mense wat die vloekie. Jy sal van my weeko sê van die kaas saus. Nou, ek maak my saus separately. My kaas saus. En dan laaste, dan season ek salt in sien julle, because nou raak het nou dikker. Nou die stikke kaas wat ek nou ingesit het, gaan nou smelt. Ja, ek weet, maar nou, Mario, ek weet. Julle kan my nie sien, maar iemand het nou net gesê, julle kan nie sien wat ek doen nie. Jere, weet julle. Soos kinders. Julle dag moet achterkijk. Nou, die is kousje sout. Die is ook om ek so baie moet insit. Kousje sout. Oeh, maar laat in my mond. As jy so souter as soos tafel soutie. So wie even van tevore van my gesê het, te veel sout, koproe die as sê jy van my is het te veel sout. Sien net lippe. Ja. Oeh, die is beautiful, weet julle. Is a beautiful sauce. Nou, ek wacht vir die om, nou, usually is my haar vast in a bolla. Ek kan mys nie so week met die haar wat so. So, ek weet nie hoe die mense week. Nou, sien julle, nou sit as bietjies, kyk hier, is dikker. Is nie meer so waterig hier. Daar is ook om die, moet nie worry as het waterig is, voordat jy die kaas in sit, is fijn. Die kaas gaan het a bietjie dikker maak. Hi, Soshan. Soshan. Gesant. Jackson. Miss Jackson, if you're nasty. Okay, nou prepare jy jou. En moet nie vir my sê, Thaisie, hoe jy, dis hoe ek my macaroni maak, ne? Dis myne, my ding is a, ja, is lekker dik. Oeh, Mario. Ja, nou, Thais smelt nou. Nou, wat jy doen is, wat ek doen, van tevore, dan het ek altyd die macaroni in die bak gesit en dan draai, maar dan val die goed alles so op die kant en ek al moes nie van mossa geet die. So, ek sit die macaroni binnen die pot. Daar is ook om ek a pot soos die use. Binnen die pot, mix het op en dan gooi ek het daar in met die ander kaas, you know? Oeh, hy moet water. En soos ek vir julle gesê het, voordat jy die macaroni in a pot of het ander ding sit, mix die macaroni op. Because die stiek was aan mekaar aan. En is val die hele pot op die grond. Fantastiek. En jou smile. Wat? Ok. Nou kan ek vir hulle wees. Ga nou nader wees. Aan die mense wat so klaar. Daar. Nou gooi ek. Sien julle hoe lekker los is het. Stiekie vast aan mekaar nie. Because ek praat van experience. God, weet julle, wat het ek nou vergiet? Die wacht al aan. Ek gooi mos droe onion powder.
En weet julle nou, almal wat vir my, wat de ouderdom maak jy al die dish? Maar ek was 26, ek begin het die dish maak. My eie kopse kak. Toe like almal in Amerikans hou ons van 'n kaas ding. Kijk hier, ek gooi klomp, dan is 'n klomp, dingese. Ek gooi die mix een beetje. Wood like al, but fuck. Oeh, daar gaat de macaroni. Nou sien julle, nou mix ek het in die pot, nou is daar niks wat op die kante spaal, as ek in die ding geuse het. Kijk daar hoe mooi lyk het. Oeh, sien julle gaan die pot draai vir julle. Kijk hier. Ja. Nou my vriend Stephanie en haar kinders, hulle is mal vir die. Nou weet ek jy of het is omdat hulle wit is nie. En hulle ken nie van, you know, swat mense se macaroni. Hulle noem ons ook ons black hier so. So ek weet jy of het is because I'm black, dat hulle nou so. No! Ja, onion powder! Ek sit onion powder. Meeste van my kos kom ons van onions. So, nou. Nou gooi ek een beetje, sit af. Nou, hy gooi mos the cheese. Ek weet, sy is kroonkaas. En dan gaat ek die rest boe op die macaroni sit. Hulle gaat sien, hulle gaat huil van lekker kry. Jod ruik lekker, is amazing. Nou weet jy, nou somtijds dan maak ek die, dan kom my sien sy, hoe sê sy, nie girlfriend nie, fiancé, dan kom sy oor net vir macaroni na week. Macaroni, my macaroni en kaas. Nou kan ek die, kyk hier, kan jy al sien. Kyk hoe kaas erig is die. Die is rechte. Oeh, jyre, baas my ma nou vir die kind wat die kan kos gemaakt toe ek 15 was. En mense vraag nou vir my recept. Die is amazing. Oeh, het ruik so lekker. Nou, van jy, die kaas. En jy spray het. Ek het, laatst nie vergeet, ek het different kaas geuse, want ek het by een different winkel gekoek. En die kaas, ek weet nie, is wat amazing, is wat ook een 4 cheese gewees. Die is 4 cheese, ne, en die cream cheese is 5 cheeses, actually. 5 cheese mac and cheese. Ja, maak so my eie ding op. But anyways. So, en dan, vat jy, stikkie. Jy sit een beetje botte. Bakkerij, you know. Jy betaal in jou fietere. Sit jy op jou. En daar. Nou, ek gaan nou vir julle wys. Waar is die dan? Ek try, dit is die front facing camera. Try nou om vir julle te wys. Daar, so lyk het. En nou, gaan ek het in die oond sit. Mario, ja, Mario vertel vir hulle. Toe Mario na my huis toe gekom, en ek sê toe, Mario, ek maak somtijds macaroni, en vries ek het. Van my familie hou baie van die familie. Toe sê hy, vries. Toe sê ek, haal het niet uit, maak het warm in die microwave, en ek gaan gauw een shower vat. Ek kon hier onder toe Mario 4 stikke macaroni al warm gemaakt, al 1 stik getraai. Toe eet hy die anders die rest van het. Nou ek dan, daar is ook om die mense sieke vraag vir die macaroni en kaas recept wat ek het. Maar as my eie recept, jy net self opgemaak, ek measure nie of niks, jy net goed by mekaar gegooi en het lekker geproef, dus ek sê maar klaar. You know? Maar dies wat ek vir julle wil sê, as jy jonk is, of as jy iemand is wat skaam is, soos ek vir julle gesê, ek was baie skaam, maar soos ek, soos die tyd aangegaan het,
En toen begon ik te werk in retail. En in retail, een van mijn eerste jobs was geweest, wat heb ik gedaan in retail? Oh, bij Pick n Pay. Ik heb die groente gewaai. En die groente dingen ze gewerkt. Dan wei, ik kan niet zo'n oude wat Pick n Pay dat was. Ik denk dat was een Perro. En hoe building om, ja, ik die arm, als jy kan ik lekker kos maken als jy niet die arm het, hoor. But anyways, en toen ik nou, so, tot ik ouder geraak het en hier wat ik nou week, ne, toen ik daar begon te werken, was ik ook nog skaam, maar daar was ik omdat ik nou niet Engels, mijn Engels was niet zo goed, en is mis nou Amerikans en al die goede. En toen ik begon beter geraak in mijn job, het ik meer confidence gevind, ne, en soos ek ouder geraak het, en een nieuwe job, gaat ek ons al hoor en hoor, toen my job wat ek nou het, ek train die mense, soos sê maar hulle kom in, somtijds doen ek die interviews, somtijds doen ek die training, en in die training, moet jy jouself wees, jy kan nie net as soos een robot wees, so ek incorporate my personality, en dan maak ek het fun vir die mense, en ek dink daar is hoekom, soos vandag, ek kan praat met enige mens, het maak die saakie. Because soos jy ouwe raak, realize jy, soos ek van tevore gesê, mense is allemaal dieselfde, allemaal skrik wakker lelik, you know, allemaal lyk so, en allemaal het wit goed op hulle mond as hulle wakker skrik, of hulle haare staan so, of hulle sonne make-up lyk hulle soos a weetie watie. Maar, ja, ek hoor die kaap is baie koud en nat vanaan, maar, dat is wat ek vir julle wil sê, jy kan confidence kry in enige iets, as het confidence is in kos maak, confidence is met mense praat, confidence in jou job, het is net hou aan try, as jy nie iemand is wat aan een wil try, en jy gee net op, hoe nie fok, ek het die tyd vir Jenny, hoe gaan jy groei, en dat is wat ek vir allemaal wil sê, jy kan skaam wees, of jy kan bang wees vir iets, maar soos jy practice, en die liewe aangaan, en jy raak ouwer, dan raak jy beter en jy raak minder skaam vir wat even jy skaam voor is. God, ek was skaam gewees om met mense te praat, want my niesgaie was te groot. Die stupid goed wat ek gedink het as 'n kind, ne? En vandag dink ek, dis hoe die Here my gemaak het, as niks wat ek kan, ek weet nie, ek kan iets aan doen, ek kan plastic surgery, maar ek is lief vir myself. En die gaat ook 'n ander story wees, en nog 'n dag sy live of sy video wat ek gaan maak, hoe ek myself begin lief eet het, as, jy moet nie lachie van die niesgaie is die waarheid, en, want ek het altyd gedink, as een mens maar is, dan accept mense vir jou, as jy maar is, dan leid jy ons nou mooi, en van die is wat, as een kind in Suid-Afrika, het mense altyd die gesê, hoe, jy is so vet, nie mense al vir jou wil heen nie, of so nie, maar vandagse mense, die lief het gechange, das, vrouwens wat voller is, en hulle het een mooi man, dis maak die saakie, maar toe ek een kind was, het mense van my gesê, oe jyre nie, jy gaat afkoop manne kry, sikke die goed wat niemand gaat een vet vrou wil heen, die sikke kak het hulle vir ons vertel, en vandag realise ek, niemand is maak die saakie, een gat is een gat, die speel, sorry, dat ek nou net aan my kop ek weet nie, ek is, my brein is een beetje weird gewaai, soos een King Kong, ja, dat is wat mense kei gemaakt van my King Kong, en my nickname is my saarkie en nekkies, want ek heb ons die nek al, ek het baie sensitive skin, so enige fabric wat tien aan my gande, het maak my vel donker, so sê my, ek het een pysie en ek maak soos die morris as een swat spot, ek weet nie, my vel is baie sensitive, but ja, nekkies was my naam, King Kong, saarkie, ja, Busman Olle, die was ons een gewees, Jai Kaffe Olle, sorry, ek dink as jy kan hy woord mee gebruikie, maar die het hulle vir my genoem, en ek het altyd gedink, maar niemand gaat vir my wil heen, toe trek ek Amerika toe, en ek kom hier met die hol, en amal die mense, hulle is obsessed met groot gat in Amerika, ek sê vir jou, nou ek kan loop met een deurskynende broek in die mall, en al die manne sal kyk, but Rita wa, ek was skaam gewees, dan het ek een jacket altyd gedra om my broek, of om my waist, vir, om weg te stiek, you know, because ek was embarrassed gewees, en nou,
Ik worry niet. Ik kan net zo loop en mensen zeggen, wow, look at that booty. Ja. Ik is niet jou. Thank you. Ja, sorry voor die mensen. Ik heb nou niet gezien van hoe ik een kind was. Ik die ga used in aan iemand die. Ne? Maar dat is wat hulle my gaan roepen. Dat was my bijnaam gewees. Kasper. Omdat jy so wit was. Soushan se haar. As jou haar nog altijd so gingerig. Soushan het ons rooi kop gehad. Lang vlegsels. Orange haar. Soos my ma. My ma het ons orange haar. Want my ma was ons rooi kop gewees. Maar, soos dies, al wat ek vir julle wil sê vandag, en as die, ek gaan nou die macaroni en kaas in die oond sit, en dan wacht jy so 20 minute, somtijds 25 minute, om dat het nou lekker bruin is boe, en dan kan jy maar nou eet. So, ek sal vir julle een foto wys of post, as ek klaar die macaroni gebak het. Wat sê die ander persoon? Wording. Ek weet, ek kan nie moet die hele boodskap lees. Jammer. Skryf korter boodskap asseblief. Maar, so, as julle kinders het, wees vir hulle die video, of miskien kan julle nie, want ek gebruik baie bad woorde hier, ek het nou gevloek en alles. Ja, en gansakke, en sikke goed het hulle vir ons gaan roep. Maar, soos jy ouwe raak, dan denk jy, ach man, dis maak jy saakie, daar is het, wel, hoe sê julle, daar is het deksel van jake pot. Elke mens kry iemand, soos ek het nooit gedink, ek sal iemand soos my man date nie, ne? Nie dat my man lelik is of so, want ek het gedate wit mans, shit, because in Suid-Afrika, julle weet, ek het opgegroeid during apartheid, wit was, in ons minds, was het gewees, oe die wit mense, oe jou kinders gaan blond wees as jy nou wit man het, maar soos ek gerealise het, is maak die saak, hoe is hoe die mens vir jou treat, is hoe die persoon vir jou treat, so, moet ek eet, jy kan live gaan as julle eet, ek sal een stuk uitsnij en ek sal eet vir julle as druppie kaas, so af in my mond af, maar ja, so ek hoop julle het een lekker dag. Oh, kan jy wacht, ek sien nou iets hier, ek wil vir julle gauw wees, laas week toe ek gemaakt iets met groen eiwe, en wat ek altyd vir Mario sê, ek hoop mense kan innovate wees, ne, somtijds het een mens hier jobbie, maar jy kan iets groen en daar is al een ander video wees, maar ek wil gewoon vir julle wees, sê maar ek koop groen, green onion, en ek snij het, dan wat ek doen, ek sit het in een oude glaas met water, dan groei ek een julle nieuwe ene, sien julle, die het gesnij, die was gesnij tot die onne, en die is nou in een weekse tijd het gegroei, en nou het ek alweer nog een green onion, so ek dink het laatste tweekje, anders raak die, sê maar het groei uit, dan raak het die groen van die onion is niet so groen nie. So, maar ja, dat is wat ek maak somtijds, jy weet, jy gebruik het tweekje of whatever. So dat ek kan proef dat die macaroni proe lekker. Ja, ek sal ja. Maar julle, Mario het een obsession met my, wat eet. Mario sê ons, hy like, ek moet eet. Want hy sê die way ek eet. Ek weet nie wat het is, jy sê kan my lippe wat so dik is of, ek weet nie, die way ek eet, daar gee, hy is een feeder, hy is my man, hulle is feeders, hulle maak net vir my kos, en gee vir my kos, dat ek kan eet, ek sal nooit ooit kan verloor nie, ek dankie so nie, weet julle, ja, ek sal een stukkie uitsnij, en dan sal ek vir julle, miskien nie tyd doen, ek gaan het snij, ek kan nie vir julle wees die consistency, en hoe het lyk, so anyways, ek sal weer later met julle praat, en moet nie vergeet om te share, die video nie, en so dat mense my kan follow, en liefies vir die malkind, but ja, ek sal weer met julle praat later, as ek hy macaroni eet, so, okay, so lekker dag die julle. Macaroni is nou klaar nou. Wow, beautiful, kyk hier, dat ek vir julle gauw wees, waar gaat ek dit nie sit, die kante, trivet, dat is het beautiful stuk macaroni en kaas, hou aan. Kijk hier, beautiful, lekker bruin. Kijk hier nou, ek sit een stuk aan, die rooie oor. Dat is een beetje sacht al. Maar once jy skip, hoor jy dat hy
lovely. Mmm, honey hush. Mmm, my God. This macaroni and cheese, let me just taste it. Because I like to taste like after. I never taste, it's very seldom that I taste my sauce or my food. So, mmm. Mmm. Oh my God. You guys, this is so good. Look at this. It's getting cold now. This is the pieces from the top. I like the crusty parts. Oh my God, this is good. Mmm. Mmm. This is really good. And I'm not just saying because it's mine. I'm not just saying that because it's mine. I'm just trying to explain to you why I can never lose weight. Jesus. It's beautiful. Mmm. It's so pretty, too. Here. Open.